Goeiedag, baie welkom by hierdie oordenking. Wie volg jy? Ons allemaal volg iemand. Al denk jy, jy doen net wat jy wil, en jy doen nie wat ander mense sê jy moet doen nie, volg jy toch iemand, want die idees waarmee jy leef, is in jou oor gedra. Groot idees, idees van wat die lewe is, jou levensbeskouing, hoe die lewe werk, waarna toe jy wil gaan met jou lewe, is alles gebaseer op idees wat jy ontvang het. En ons leer by iemand. Ons het standaard vastgelegde responses binnen in ons. Ons dink en voel en reageer op maniere wat vastgelees in ons, omdat ons het geleer het, in reaksie op die goed wat met ons gebeur. Iemand het een keer gesê, is die 4 P's. Our parents, jou ouers, hulle het gemodelleer, hulle het jou goed vertel, jou P's, jou vriende. Ek onthou hoe ek groot gemaakt is met sekere goed waaroor glad nie in die huis gepraat is nie. Ek het by my vriende daarvan gehoor en hulle het my geleer, is gevaarlik, want het moet so gebeter gewees as my ouers my geleer het daaroor. Professors, die leermeesters in ons lewe, ons die predikante, die onderwysers, en dan is daar die publiek, nie die kultuur waarin jy groot word, die films waarin jy blootgestel is, die boeke wat jy lees. Dit alles dra by, en in sielkunde praat ons van conditionering, word jy gekonditioneer om uiteindelik met idees te sit, 'n aanvoeling, 'n gevoelendheid oor goed en waaroor dit gaan. Nou dikwels kom ons op 'n plek in ons lewens waar ons die idees uitgedaag word. Die groot mystici het gesê, gewoonlik deur diep liefde of groot pyn word jy uitgedaag, en dan word al jou idees skielik bevraagteken. Party praat daarvan as die midlife crisis. My filosofie van die lewe werk skielik nie meer nie. En dis asof ek die kontrak wat ek met die lewe gesluit het, dat as ek op hierdie manier leef en ek doen hierdie goed, dan gaan sekere goed vir my uitwerk en ek gaan sekere goed kry in die lewe. En dan kry ek het nie. Dan werk het nie meer vir my uit nie. Dis 'n baie moeilike plek om te beland in die lewe, en ons allemaal kom daarby uit, meer as een keer in ons lewe. En 'n groot vraag is, wat doen jy? Wie se raad volg jy? Waarheen gaan jy met die hulp wat jy nodig het? Jy het iemand, jy het iets nodig. Nou, baie algemeen vandag is dat ons dadelik sal betaal vir iemand. Weet, dit is dalk, kom ons gaan vir terapie. Maar dikwels het die probleme en die uitdagings waarmee ons sit, diep geestelike ondertone. Waar is God in dit? Hoekom het God dit toegelaat? Wat gebeur nou met my? Dit raak diep aan ons geloof ook. So daar is 'n verhouding wat vroeg sedert die ontstaan van die kerk gebou op die modellering van Jesus, dat hy verhouding gehad het met 12 disippels, dat jy 'n rabbi moet hê, dat jy iemand moet hê wat jou begelei, iemand wat jou kan bystaan, eintlik meer 'n venoot is, langs jou kan inkom, die vrae te kan vra, daar te kan wees vir jou vir ondersteuning in jou geloofsreis. Die dinamika in hierdie verhouding is anders as in coaching, dis anders as in terapie. Ons praat vandag van spiritual direction of spiritual accompaniment. Dit was in groot dele van die kerk verwaarloos vir baie lank, en dis asof dit nou ook veral in die evangeliese wêreld sterk na vore kom. Dis 'n verhouding waarin jy kan baat om jou lewe, jou hele lewe, diep te kan deel met iemand anders. Saam kan haar gesoek word, gekyk word na, waarmee is die Here besig met my in my lewe? En is iemand deur wie God met jou kan praat, die lewe vir jou kan oopmaak? Paulus skroom nie
om te sê, word my navolger, soos wat ek dit van Christus is nie. So die uitdaging is vir ons, of die uitnodiging vir ons is, om so 'n verhouding te ontwikkel, en so 'n verhouding te kry in ons lewe, wat ek kan open en eerlik wees om oor my hele lewe te praat met iemand, wat my geloof en my verhouding met God raak my hele lewe. En die uitnodiging is ook om so iemand te word vir iemand anderster, wat kan luister soos 'n Paulus, wat sy geloof kan artikuleer, wat kan sê, wat 'n begeerte het ook om te kan deel en 'n behoefte ook het om iemand net te dien en by te staan in sy wandel met die Here. Soos jy op 'n plek is waar jy vra, wat jy soek, wat jy dalk ook in pyn is, kan jy die Here vra om so iemand jou pad langs te stuur. Selfs ook navraag te doen om te kyk of jy by so iemand kan uitkom om jou lewe mee te deel. So kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons dankie vir die lewe wat jy vir ons gee. Dankie dat jy mense ons pad langs stuur en dat jy ons help deur die liggaam met wysheid, met raad, met bemoediging, met genesing, met soveel gawes wat daar in ander mense is. Help ons om te sien wat ons nodig het, help ons om te sien wie ons volg, en help ons om te volg wie U wil hê ons moet, in Jesus naam. Amen.